daarsy so gediensege paganisme is eintlik 'n vreemde tema in enige erediens maar kom ons praat maar vanmôre reguit met mekaar lekker pad langs want érends moet ons uit die drif uitkom érends moet ons agter die gordyn uitkom érends moet ons opstaan tot eer van sy kosbare naam en as ons nie regtig weet waarmee ons besig is nie kan ons nie wegloop nie kan ons nie regstellings maak nie en soos en soos is 'n lang lys Maar kom ons luister so 'n bietjie vanmore. Hoe diep dink u is ons verlei? Ek vra nou vir die gemeente en vir die wat na hierdie materiaal luister. Sê net vir my, het jy al 'n studie gaan doen oor hoe diep ons verlei en mislei is? Dis nie 'n grap nie. Dis baie ernstig. Dit het gebeur en dit knap na die laaste apostel Paulus nie aan natuurlike oorsake oorleef, dis net om dood gemaak. Kort daarna het die suurdeeg van die Fariseërs weer by die leer van die apostels ingekom. En dit het gebly eskaleer tot Konstantin die kruis op die brug gesien het en hy het besluit dit is die teken van oorwinning, die brandende kruis. En dit is waar die kruis aanvanklik vandaan kom. Maar in die jaar 325 na ons losser het die konsilie van Nicaea die meer foutgodhede ingebring. Wat wil ek daarvoor maar daar wil ek daarmee sê. Ek wil net vir u sê dat as u mooi gaan sommetjies maak, sienie, dis 1600 jaar gelede. Dit beteken in dat die generasies wat gevolg het, sien dat daardie dag is opvoet in die algemene Christelike kerk van Konstantin. Of glo dan as wat u wil. En dit beteken in dat daar moes binne in hierdie afgodery wat in sy koninkryk bestaan het, moes daar 'n orde geskep word. Dit teken dat iemu se godsdienstige ritueel aan die gang sit wat al hierdie gode kan akkommodeer. En ek weet die, die teologiese wêreld gaan op hulle agtervoete kom hieroor, maar dit is goed so. Dit pla nie. Iemand <coughs> ontou. Ons Vader is 'n enkel wese. En ons kan dit nie misken nie. Dit is wat dit is. Maar die gereformeerde leer maak om 3. En ek wil net vir u wys dat u môre kennis neem van hierdie verskrikking. Nou die planeet is besaai met allerlei soorte gode en dit is in orde. Dit is heeltemal in orde. Want u moet nou saam met my lees in Deuteronomium 4 in die 19de versie. As so jy nou daar met my saam lees, dan staan hy so dat jy ook jou oë nie na die hemel opslaan en as jy die son sien en die maan en die sterre luister mooi die hele leer van die hemel <coughs> skoning jou laat verlei en voor hulle neerbuig en hulle dien nie vader sê as jy hierdie goede sien moenie voor hulle neerbuig nie moenie hulle dien nie dit wat vader sê dan sê hy hoekom? Hy sê dit dinge wat ek jou vader aan al die volke onder die hele hemel uitgedeel het. Het jy mooi gehoor? Jy mooi gehoor. Sy so sê vir hierdie volkie van hom, as jy hierdie goed sien, moenie voor hulle neerbuig en moenie hulle dien nie want ek het dit vir die ander volke gegee om te aanbid. Hoor jy dit? Hoor jy dit? Nou toe, hoor nou wat gaan ons vanmôre vir julle sê. Ons is dus gehoorsaam en ons verstaan hierin dat ons die uitverkorenes nie die son en die maan en die sterre in die hemelliggame aanbid nie. Ons Vader alleen aanbid, ons is dit koer. Dankie. So ons wil nou kyk hoe het ons deel geword van paganisme? Hoe het ons deel geword van afgodery? En hoe ons so gemaklik daarmee geword het dat ons gedink het dit is die regte ding om te doen. Nou kom ons kyk 'n bietjie na die volgende. Ons word letterlik gedwing om dan nou diep ondersoek te gaan doen oor waar dit begin. En ons weet hoekom dit begin het want Lukas 4 leer vir ons die volgende. Ek kan dit self gaan oplees in Lukas 4 waarin die Satan ons losser vat op 'n baie hoë berg en hom in 'n oogwink van 'n tyd al die koninkryke van die aarde laat sien en hy sê die volgende. sien u al hierdie koninkryke en hulle mag in hulle heerlikheid dis aan my oorgee Maar as u my aanbid, dan gee ek dit alles vir u. En toe antwoord ons Loser, jy moet Vader Jahwe alleen aanbid. Gaan lees om my standaard. Skoning. <kling> nou luister nou mooi. En dit beteken en dat binne in die satanse koninkryke sal daar veel foute van Godsdienstigheid geskep word om wat te doen om die uitverkorene nis te troetel te vermaak en nader te trek sodat hulle nie Vader Yahweh alleen kan aanbid nie verstaan nie nou moet ons kyk ek gaan nou dadelik voel ja maar dis des dit is nie vandag nie hy is vandag op sy piek ons gaan vir u wys ons gaan vir u wys nou goed en dit is insiggewend dat die meeste van die gode wat tans aanbid word almal 'n een drie-eenheid aanbid. Het dit nie geweet nie. Al die gode in die hoofstrome het 'n een drie-eenheid, 'n een Vader, 'n Seun en 'n Heilige Gees. Hulle werk met drie persone, drie persone, drie persone. En dit maak dat ons daadlik moet besluit is Vader, drie in een of is hy een? in 3 wat is vader se posisie daarom sê ons dit vanmôre sonder sonder huiwering vader is 1 amen is 1 maar ons gaan later praat oor die res die gevaar is is dat aannames kan later as 'n waarheid aangebied word nou kom ons kyk daarna wat is 'n aanname <coughs> die afdwaling begin wanneer die sogenaamde geleerdes aannames as 'n waarheid begin verkondig het jy geweet ehm daar was 'n tyd veral toe binnenbrand engines begin op die mark kom wat hulle aangeneem het en dat as jy teen 100 mile per uur ry. Daardie tyd 160 km uur er in ons tyd, reg? Dan ry jy vir jou asem weg. Dan gaan jy dood. Hela dit versprei. En ek onthou my eie ma het gesê draai die kar se vensters toe, jou pa ry te vinnig. Jy weet, en en ons lag daaroor, maar Dit is 'n aanname wat later 'n geloof hy geword. Uh, ons het dit as 'n feit op 'n stadium met die geneeskunde besluit: alle bloed is dieselfde. Hoekom? Want die siel is in die bloed. Toe begin hulle dierebloed op mense oortap en al daai ouens is binne in 24 uur dood. Maar dit gedink alle bloed is dieselfde. Die klomp sterftes daarna moet eers vir hulle bewys dat dit nie so is nie. Sien jy dit? Sewat so wat hulle probeer vir hulle sê is dat aannames word maklik aanvaar as 'n feit terwyl dit nie so is nie. Maar ons raak gemaklik met die aanname en nou kom ons kyk die hoe weer aannames en hoe mooier aannames versprei word en aangebied word. Des te meer word mense daardeur beïnvloed. Verstaan jy? Nou, binne in hierdie skrifte is 'n klompie goed wat aannames is en, en ek sê dit vanmôre met verantwoordelikheid, hierdie skrif wat ek in my hand hou, die 53 vertaling, is gekontamineer. Hy is nie suiwer nie. Maar die Geloogika lyn, die goue draad van Vader se woord is hier binne. Dis jou en my taak om op hierdie goue draad te bly. Maar om dit te kan kry, moet ons eers uitvind of ons nie mislei is deur paganisme nie. Kom ons kyk. Die basis vir die grootse dwaaling is gelê deur 'n aanname wat versprei dat die week eindig op Saterdag. Dis 'n aanname dat die week eindig op Saterdag. Nou ons moet dit toets, moet nie vir my kwaad raak nie, ek het net nie goed begin nie. Maar 'n krap in hierdie goed en ek sien omdat dit verander is. Wanneer is dit verander? Kom ek verduidelik vir u. Op die 15de Oktober 1582, het Paus Gregorius oorgeskuif van die Juliaanse kalender met 'n 8-dag week na die Paus week van 7 dae. En die Paus week het begin met Saterdag. Nie geëindig nie. Hy het begin met Saturnus. Ek sal vir u die, die feite Hierdie het lankstealomde te bestudeer. Hy het begin. Dis die pouseweek. Dis nie Vader se week nie, dis die pouseweek. Hy het op Saterdag begin. Nou gaan net vir verduidelik hoekom. Want Saterdag is natuurlik Saturnus en die week is ingestel om planetêre aanbidding te vestig. Nou ons lees Deuteronomium 4:19 dat Vader sê as jy hierdie goedes sien wat hier verbygaan die son en die maan en die sterre en die planete dat jy jou voor hulle nie meer wyg en hulle dien nie en Paus het gegaan en 'n nuwe sewe dag week geskep wat totaal verskil van die Bybelse week wat ons vir u sal bewys. En elkeen van die dae is gewy aan 'n planeet toe so ons ek nou dadelik met jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. En ons het hierdie week al van 15/82 af en hy word reg rondom die planeet gebruik hierdie pouse week. Maar luister wat ek wil vir u sê. Dit het 'n dwaaling gefestig dat Saturnusdag is die eerste dag van die week. En Sondag is die opstandingsdag van ons Losser. Maar dit is nou aan die son gekoppel en ons sal later daar meer oor uitwys, nie vandag nie, anders word dit te lank. Maar luister net mooi. Dit sal die meeste van ons baie diep skok as ons agterkom en dat paganisme 'n so deel van ons elke dag lewe geword en dat ons dit aanvaar het sonder om dit te ontdek sonder om dit raak te sien. Dit sluit my in. Nou goed, kom ons kyk 'n bietjie. Die an, die ander grootste dwaaling is die vestiging dat Vader is drie persone. Drie persone. Dis die dwaaling. Nou kom ons kyk 'n bietjie, net so 'n paar stukkies inligting met u deel. Ek hoop nie ek vermoei u vanmôre nie, maar luister mooi ons veg met mekaar oor die verkeer goed ons veg maar dis die bedoeling van die satan om jou en my in 'n soort vyandigheid teenoor mekaar te plaas ons is so besig om mekaar te beveg dat ons eintlik die oorlog vir die satan wen dit dis, dis dan baie simpel stem my song nou sê nou goed kom ons kyk <coughs> gaan net so 'n paar gode vir julle beide en ek kan dit gaan naspoor. Ehm um, gaan kyk daarby op Google. Hulle het dit alles daar. Dis maklik nou se daar om hierdie goed na te speur. En dan kan jy dit verifieer teen ander feite. Dit is 'n lang proses, maar luister mooi. Die gode van Sumeria. Dit is niks met ons te doen, waai net vir u wys. Dit bestaan. Dis deel van die hoof stroom godsdienste van die planeet. Hierdie drie bestaan in Sumeria. Anu in lil en il. Het hulle name? Hulle is 3. Lyk 'n bietjie. Die, die gode van Nim van Babylon. Lyk mooi. Die gode van Babylon is Nimrod, Semiramis en Tammuz. Hoeveel is hulle? 3. OK. Kom ons gaan aan. Kom ons gaan. Kom ons kyk na die gode van Indië en nou eintlik niks met ons uit en hy maar wil net my pint maak van die 3 Brahma, Vishnu en Shiva. Dit is nou die 3. En die gode van Egipte is Teva, Apis en Isis. Vergeet dit. Ek probeer net vir u sê al hierdie gode, al hierdie volke aanbid 3 3 3 3 3 3 3 3 Hulle gaan net vir hierdie bietjie, wys, die, so die gode van Fronesie is natuurlik Olemos, Uluschoros en Ileum, gee die name. Is dit Het is 3. sien jy dit? Dit drie gode, drie gode, drie gode. Die Aarde se godsdiensde is besig met drie gode. Ons praat vanmôre oor paganisme. Mag gaan 'n paar skokkende feite nou vir u uithaal. Die gode van die Grieke Kom ons kyk 'n bietjie na hulle. Die eerste een is Zeus. S-e-t-e-u-s. Zeus. En die tweede een is Poseidon. En die derde een is Adonis. Nou luister nou fyn nou met u ore beginne spit. Ons skrifte, die sogenaamde Nuwe Testament is uit Grieksheid vertaal. Dis reg. Nou luiter mooi wat het die Grieke gedoen. Hulle het nou hierdie 3 gode gehad. Zeus is die koning van die gode. Dan hoor jy hy is die hoofgod van die gode. Het jy geweet? Hulle sê ons Vader is die hoofgod van die gode. Is doodstil. Dis verbuisterend onlangs wel van te sê. Maar hoor, Poseidon is die god van die aarde. Maar hoor die volgende een. Adonis is die god van hergeboorte. Nou kan jou ore begin by mekaar kom. Dit is wat die Grieke geglo het. En dis was regtig net so aan ons oorgedra. Hulle nou mooi opgedollie, 'n strikkie aangesit en ons hom gekoop en met hom gegaan. Nou, kom ons kyk 'n bietjie verder. Die gode van Rome. Nou hier sal later sien dat die Grieke en die Romeine dit saamgevoeg geraak onder die Rooms-Katolieke Kerk. Dit is daar. Daar sê. En dis deel van die profesie. Nou, die 3 van Rome. Onthou nou, Vader sê in Deuteronomium 4:19, ons mag nie die hemelliggame aanbid nie, die son en die maan en sterre. As <coughs> jy by my. Nou lyk dit mooi. Lyk dit mooi wat dit gebeur. Hier staan geskrywe Jupiter, Neptunus en Pluto is die drie planete wat hulle aanbid het. Nou ek dit mag jy dalk nou 'n bietjie vermoei. Maar kom ons worstel maar net so bietjie deur hierdie ene en kom by 'n baie aangename plekie aan. Dit beteken doorteen eenvoudig dat uit hierdie afgodery in die sewe dag week ontstaan. En dit het die sewe dag week van Vader volgens die Bybel vervang. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Kom ons kyk. Elke dag is opgestel om 'n spesifieke planeet te aanbid. Dis lynreg in stryd met Vader se voorskrif. Verstaan nie? Kom ons kom ons kyk 'n bietjie. Dit beteken dat Deuteronomium 4:19 'n duidelike bevel van Vader Jahwe hiermee gekanseleer word. En sê nou net vir my. 7:19:5 of 15:82, jammer. Hoeveel geslagte van hierdie uitverkorenes is gebore onder hierdie misleiding? Hoeveel? Hoeveel kerke is gestig? <laughs> Hoeveel geloofsgroepe het ontstaan vanuit hierdie misleiding? Nou. Oh. Kom ons praat so 'n bietjie. Die pouseweek het dan begin by Saturnus en geëindig by sondag son. son. Naal. Om die aanbidding van Saturnus te bedek het hulle bo oor Saturnus 'n naam geskryf Sabbat. Waarom het hulle dit gedoen? Om ons verkeerdelik te begelei en dat dit Sabbat is. Maar in die agtergrond verheerlik dit Saturnus. Ek praat dan van die pouseweek. Wanneer ons Vader se kalender sal hanteer, dan gaan hy deur die dak gaan van vreugde. Dan gaan ons begin in orde kom, dan gaan ons ophou om mekaar met die vuis te slaan en te geesel en te verwoesend te beskinder en te bevloek aan al hierdie klas van goed. Maar luister mooi, luister mooi. om 'n aanname te aanvaar dat dit net 'n gepaste aanpassing is van die oorspronklike week nou sê ek dit vanmôre vir u die pouseweek verskil radikaal met die oorspronklike week van vader radikaal maar ons uitgevang en ons het twak aangejaag die hele tyd met al hierdie goedjies maar Die verborgenheid word geopenbaar en dit wat in die duisternis geknoei is, sal van die dakke af verkondig word. Is dit nie waar nie? So ons moet oopkop begin raak. Hierdie diamante wat hier sit, moet oopkop raak oor hierdie goed. Geen wonder ons is so in 'n verskriklike toestand nie. Want ons het 'n klomp goed by ons wat Vader direk verbied het wat nie deel van ons lewe mag wees nie. Nou al hierdie godsdienstpraatjies en my waaragtig niks gehelp nie en ek is seker daarvan u wat vanmôre sit dieselfde getuienis dat dit ons niks gehelp nie. Al die gebede om Filemon uit die land uit te kry het niks gewerk nie. Hoekom? Want die goed is nie by hulle verkeerd nie, die goed is by ons verkeerd. Dis die probleem. Luister mooi. Die week begin op Saterdag. Dis die god van oeste. Maar Saturnus is ook die die god van helende kragte. Het jy geweet in daardie tyd kon ek nie vir jou 'n pleister op 'n stikkende plek plak nie. Want dit is minagting van Saturnus. Hy is die alleen God wat hierling bring. Nou kan jy verstaan hoe ons meester in die agt dag week van Julian ook hierdie soort van goed gehaat het en hy dit geïgnoreer. Hy het op 'n Sabbat wat verkeerdelik die Sabbat genoem was, die gesondheid gesond gemaak. Hy het, het melaatses genees. Hy het al hierdie wonderwerke gedoen. Hulle dis kusiniese kragte. So hy het geweet. Nou is so dit 2000 jaar later en ons sukkel wragtig nog om uit te vind wat het hy destyds vir ons uitgewys. Wat 'n fantastiese besigheid. Nou, dag 2 was die dag vir sol. Hulle sol is die son. Maar ek het nou klaar vergeet. Deuteronomium 4:19 sê ons mag nie vir hulle kyk en hulle aanbid nie. Kan jy sien hoe ons uitgevang? Nou kom ons vat hom verder. Dag 3 is vir die maan, maan dag. Dis nie my goed nie. Gelukkig nie. Kan jy sulke verrotting uitdink nie? Maar ek vertel vir u waarmee ons besig raak. Dag 4 is Mars. En het jy geweet Dag 4 is Mars. En dit is ook die oorlogsgod. Mars. Kan jy dit nou oorvertel? Nou goed. En dag 5 is Mercurius. Dis die blitsgod hierdie vinnige ou. Die blitsgod. Maar kom ons kyk na dag 6. Dag 6 is vir Jupiter. Maar dag 6 word ook Thor genoem. Dis waar donderdag vandaan kom. Sien jy dit? Maar dis Jupiter. Geliefdes, ons praat vanmôre nie godsdiens prakties nie. Ons praat vanmôre so bietjie wat het godsdiens met ons gemaak. Godsdiens. Kom ons kyk. Dag 7 was vir Venus of die god van liefde. Kan jy dit glo? Venus is die god van liefde, nie meer vader nie. Venus. En dis die week wat vir ons se gee is om mee te werk. Immer nog vir my mooi luister vanmôre. Die gode van die Germane nou ek moet vir julle vertel van die germane. Die germane is nou hierdie gedeelte van die seuns van Jakob wat inbeweeg het en later in die onderste dele inbeweeg in Frankryk en uiteindelik Duitsland en Pole en Swede het hulle beset. Dis die germaanse volke. Maar dis Jakob se seuns is dit reg. So hulle moes geweet het dat Deuteronomium 4:19 sê dat hier goed nie aanbid moet word nie, maar kom ons kyk wat doen hulle. Hulle hoofgod is Wodan en Thor en Freio. Dit is nou dit is nou drie gode wat die Germane aanbid het. Nou vra ek vir myself, dit is Vader se seuns. Hoe het hulle by die goed aangekom? Wat het langs die pad gebeur? Misleiding, aannames en al hierdie dergelike dinge. Nou vrou of vrye is natuurlik die godin van vrugbaarheid. <laughs> jy slaan jou hande saam oor hierdie goed. Nou die gode van die Kelte, weet jy wie se Kelte? Die Kelte is 'n noorse stamme, Noordwe, ehm uh, Tsjekoslawakye, alles almal hy die stam van dan gebore hulle is die daniete hulle word die kelte genoem so waar as blikkies hierdie ou's het ook drie gode aangebid hoor wat sê hulle croistand biosina en siva nou weet jy wie hulle kom ek vertel vir u die skokkende nis vanmôre hierdie siva is deel van die hindoe drie eenheid Ek weet nie eers dat Hindu is die oudste geloof bekend aan die mensdom nie. Ons ja, sê maar hierdie kelte, hierdie seuns van Jakob, hulle vat sommer hier 'n afgod van die van die Hindu's saam en hulle sê dis een van ons drie eenheid. Dit is ons geskiedenis. Maar dit word nie aan die diamante van Vader verkondig nie. Hulle word in die duisternis gehou. Maar ek wil dit verder vir u verduidelik. Sewe wal, sê die hindoos, sal die univers en die aarde vernietig en herbou. Hulle gaan nie halslaag nie. Goud. Nou vraan weer vanmôre vir u. Is Vader drie persone? of is hy 1 in 3 of is dit 3 in 1 Dis die vraag wat op ons lip hang Maar kom ons kyk 'n bietjie In Deuteronomium 6 vers 4 bly net 'n bietjie soontoe Deuteronomium 6 vers 4 daar staan geskrywe Hoor Israel Ek gaan hom lees as hy in die skrif staan Onse God is 'n een eenige. Het het jy vir my gehoor vanmôre? U wat daar sit en u wat luister met 'n besluit neem. Ek het vir u mooi uitgewys die, die paganistiese oortuiging is dat nou, daar is altyd 3 gode betrokke. Dit is reg. Maar ek sien dat Vader sê vir ons hy is net een. Ja. Daar sê. Nou goed. Deuteronomium 4 vers 35. Deuteronomium 4:35 Jy self het dit te sien gekry dat jy kan weet in dat Vader God is en daar is geen ander buiten hom nie. Of ons ontvang vanmôre dat die geleesde teks feitelik korrek is of ons keer terug na ons paganistiese oorsprong waar ons so liderlik in verlei is. So ons keuse. Ek kies dat die hele afgoderry op hierdie planeet kan honderdend vermond gaan. Vader is Vader, klag gepraat. Nou. Nou 1 Korintiërs 8 vers 6. Ons gaan so 'n bietjie taksies werk, net om vir die mooi te wys wat is ons denklyn. En hoekom praat oor hoekom strykel ons? Hoekom kry ons niks gedoen nie? Hoekom is ons nie meer oorwinnaars nie? Hoekom word ons vertrap? Wat is die storie? Hoekom is ons nie 'n gevreesde volk nie? Wat is dit die, dat Vader sê dat hulle die vyande sal sien dat my naam by hulle is en hulle sal vir jou vrees? Hoe is dit moontlik dat hulle ons nie vrees nie? Iets is verkeerd, nie by hulle nie, by ons by ons. Ons moet dit begin aanvaar. En dan begin ons leer hoe om die regte dinge in ons lewe terug te sit. Ongeaggie weerstand, ons sit hom terug. Want die goed wat ons behet en wat ons al glo, werk nie vir ons nie. Dit is 'n probleem. Maar nou goed. 1 Korintiërs 8:6. Tog is daar vir ons maar een die vader uit wie alles is en ons tot hom en eendag gaan hom lees hoe sou hom vertaal en een Here Jesus Christus ek wil net hier stil staan en ek weet ek weet die klippe gaan kom maar jy moet baie eerlik gaan kyk Jesus hy die wet oortree hy het die jota en die titel verander ek praat nie van die regte losser nie praat van die ene wat deur paganisme vir ons gegee word hy het alles wat verkeerd is wettig gemaak hy het naastes uit alle tale, rasse en volke gemaak. Ja. So, om nie my my aankyk of ek 'n sondaar is nie. Nee, ek sien net dit gebeur voor my oë. En ek het 'n vraag in my hart. Is dit Vader in aksie of is dit iemand anders wat in aksie is? Sal Vader die gemors aan die gang sit of sal hy nie praat met my nie? Nou maar dan moet ons eerlik met mekaar wees. Vanmôre iets is vir ons. Ons gee waaraan ons onverbitterlik aangeglooi het en dit het ons in die moeilikheid laat beland. So iemand moet begin teen die stroom opstaan en begin sê, ons is belieg, man. Ons is verlei. Ons is met paganisme uitgevang oor kan die riviere van Kus. Dis ons probleem. Ja. Nou goed. Hoe is het mogelijk dat vader stuur een en die stier zien in jullie zien verander als? Kom aan, word wakker. Is het dan zij zien? Of is het dan een zien wat opgewekt is en wat voor ons geën is? Ik weet dus een skurve uitlaten. Maar je moet het gaan toetsen. Toetsen dit. Als jouw ziel. en jou gees van môre vir jou belangrik is voor Vader gaan kyk na hierdie goed en sien hoe het hulle jou weggeneem van sy heerlikheid. Rugters 10:14. Nou wil ek net verwys selfs in Rigters in die 10de hoofstuk het Josua probleme met die volk gehad. Dis bietjie lank al nie waar nie. Dit het nie opgehou nie dat het nie tot vanmôre nie. Hoor vanmôre rigte 10:14 gaan heen en roep die gode aan wat julle verkies het. Geliefdes, ons voorvaders word deur Josua aangespreek. Hy sê vir hulle: "Gaan roep die gode aan wat julle vir julle verkies het." Jy hoor nie wat ek sê nie. Dit beteken Joshua sê vir ons vandag wat hier sit dat in daardie laer van ons voorvaders was afgode reeds gewees. Nou vra ek net vanmore vir u watse kaalsit u en ek deur die eeue gehad alles hierdie ding so lieflik gemaak. Daar's liedere gesing daaroor en so meer. En ons het geglo ons is met die ware gebesig terwyl dit die grootste leuen onder die son was. Groot. Hy sê laat die julle verlos in die tyd van julle benoudheid. Ek dink hy's eintlik sarkasties geweest, is dit gewees, nie? En ze: die baie goede jullie is nou die benauwdheid, roep al een dat is jullie kom helpen. Ons gaan vanmorgen is hetzelfde zeggen. ze. boervolk is zo so gepaganiseerd, is mijn woord wat ik bouw, mag niet. Want ik word beschuldigd in die land dat ik die schriften verander. Ik zweer voor vader, ik heb niet die schriften veranderen. Maar as ek hierdie ouens wat die skrifte verander het uitvang agter mekaar en dit vir die lieflinge van my Vader gee, dan verander ek nie die skrifte nie. Nou hier kom hy nou. Genesis 1 vers 2. Nou moet jy mooi vir my luister, dan gaan daarmee klaar maak. Luister mooi wat ek vanmôre vir u sê. Los nou die afgode. Luister nou 'n bietjie. Luister nou 'n bietjie. Kom ons lees saam in Genesis 1 vers 2. Dis duur in die begin ergens waarvan ons nie rekord het nie. Maar hoor wat staan daar geskrywe. Genesis 1 vers 2. En die aarde was woest en leeg. Hier is die eerste verkeerdtheid. Die oorspronklike teks sê en die aarde het woes en leeg geword. Dit beteken hy was nie woes en leegne. Hy het woes en leeg geword as vol van die volgende en duisternis was op die wêreld vloed. Nou ding ons om te aan water. Nou sê ek virmore vir die getuienisse, die argioloë en al hierdie ouens wat opgrawings doen en so meer, bewys dat daar beskawings voor Adam was. Dis die wêreld vloei. En hy's vernietig. Hoekom is hy vernietig? Ons moet kyk na hierdie goed. Nou goed. En die gees van Vader. Nie gees te nie. Die gees van Vader het gesweef op die waters djie het saam met my gelees daar. Hy staan daar geskryf. sien jy dat dit is 'n enkel fout. Dis nie 'n meervoud nie. Dis 'n enkelvoud. Daai. En lees nou saam met my in Eksodus 31 verse 3. Maar hier word gepraat van Bezael en Bezael is die seun van Uri, die seun van Hur. Weet jy dat Hur was een van die manne aan die regterkant van Moses wat sy arm sy arms reg op gehou het sodat die volk kan oorwin her nou hy het 'n seun besaliel en hy word by die naam geroep in eksodus 31:3 nou moet jy mooi luister wat ek vir u probeer sê vanmôre jy weet jy sit dit het met jou te maak man en vrou dit het met jou te maak hoor hoe duidelik is hierdie ene en ek het hom vervul net die gees van god soos hy nou in die teks skrywe staan. Ons het 'n mooi les en sê hy, "En ek het hom met my gees vervul." Hoor. Hierdie gees gee vir hom wysheid en verstand en kennis en bekwameid. Nou hier is die vier komponente van oorwinning. Sy gees gee vir ons wysheid, verstand, kennis en bekwaamheid. U is nie daaroor opgewonde nie. Dit dit is waarmee ons bedienis wat met sy gees in die Sutton weet. Die Sutton weet wanneer ons begin om erkenning te gee van Vader en dat Sy Gees vir ons wysheid gee, vir ons verstand, in kennis en bekwaamheid gee, dan verwerp ons en omverwerp ons die koninkryk van die Satan op hierdie suidpunt van die kontinent op die kontinent. Hulle weet dit. Hulle weet dit. Ek gaan nou ietsie sê. Wat ek vanmôre hier sê staan in hierdie woord. Jy kom niks uit my duim uit nie. Niks. Nou, in Johannes 4 vers 24, ons amper klaar. Ek bidie net vir u dat Vader is van begin tot einde die selfde. Onveranderlik van ewigheid tot ewigheid. Die Aramese alfabet, en die Hebreëse alfabet bestaan uit 22 letters. Die eersten is die Alef en die ander een is Tav. Het u geweet ons kalender bestaan uit 26 letters en hy begin met die Alfa en die Omega. Dis die Griekse kalender, die Griekse alfabet. Omega beteken einde. Tav beteken volending beteken die einde nie, beteken voleinding. So nou, as jy praat van as Vader sê hy is die tough en die alfa of die alfa en die tough, dan beteken dit hy is die begin en die voleinder van alles wat hy begin het. Nou goed, dis net hy waarvan ons praat. In Johannes 4 vers 24. Daar staan geskrywe God is gees. Ons weet wie hy is. Ons sê Vader Jahwe is gees. Is jy by? Ons sê, daar sê hy, en wat sê hy, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in en waarheid aanbid. Nie deur paganisme nie. In gees, wat 'n gees, die gees wat in ons is. Deur hierdie gees aanbidersom. Nie deur paganisme en allerlei goetjies en dingetjies nie. Nee, deur die Gees, Gees en waarheid. Viswaarheid. Ons los gesê ek is die weg en die waarheid en die ewige lewe. Wat sê in Johannes 11:25. Ek is die opstanding en die ewige lewe. Wat sê in Johannes 10 vers 10 Die satan het gekom om te roof en te steel en te moer. Maar ek het gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê. Waarmee sou ons besig? Kom ons kyk. Vader is Gees en die wat hom aanbid, moet in gees. Want ons is vir u gewys, hy's gees en hy's alleen gees. Ons het vir u gewys hoe die wêreld se bevolkings drie gode, drie gode, drie gode opgerig het. Dis 'n verskriklike toestand. Nou, die, ek kan nie hierdie ding regmaak nie. Maar wanneer jy handvol vanmôre gaan kies om hulle knie te buig by Hom wat alleen Skepper is kan hy die plek wikkel. Dan gaan hom skit tot eer van sy naam. 2 Korintiërs 3:17 dis Paulus, ek is jammer vir die manne wat kwaad is vir Paulus. Miskien trap hy hulle hakskeen raak of hy trap verkeerde toon raak of iets, maar hoor wat sê hy vir die Korinthërs, vreeslike sakkal met die Korinte man. 2 Korinte da 3 in die 17e versie Sê hier, nou met 'n mooi luister wat sê Paulus. Hy sê Vader Jaweh is Gees. Dan nou, lei lees aan my lewens my en waar sy Gees is is vryheid. Kom nou, kom nou broers en susters, kom nou. Julle kyk my nou vanmôre aan. Dit is ekuie na 'n nuwe hek. Moenie my so kyk nie. Kyk wie praat. Vader Jaweh is Gees en waar sy Gees is, is vryheid. Sê bietjie vanoggend vir my en alle eerlikheid, is ons by vryheid. Is ons? Is ons. Is ons? Dis is niks man, moenie lieg nie. Ons is nie by vryheid nie. Dit beteken ons is verlei, maar Vader se gees is nog nooit weg gewees nie. Dit beteken sy gees moet in jou in my prominent word, lewend word, kragtig word. Dit moet in ons gesprekke wees, in ons liedere wat ons sing in ons geteyennisse wat ons lewer. Ons maak dit weer vars in ons geleedere. En wanneer dit gaan manifesteer, dan sê hy waar sy gees is, is daar vryheid. Amen. Laat ons lekker beroof van al die wonderlike dinge van ons Vader. Nou goed. Kom ons lees 'n bietjie in 2 Korintiërs 3 in die Sesde vers hier, net so 'n bietjie terug. Selfde hoofstuk, net so 'n bietjie terug. Lees saam met my. Hoor nou, hoor nou. Die gees, die gees, die gees van Vader. Wat ons ook bekwaam gemaak het as dienare van 'n Here Nuwe Testament. Jy weet wat hulle gemaak. Hulle het 'n Ou Testament voorgehou. Almals erfgename. Waar kry dit in hierdie skrif? Waar? Dit staan nie hier geskrywe nie. Maar ons is in instellings opgeneem wat sê almal het erfgename. Ek wil nie met u goed sê vir môre wat onnodig is nie. Ek wil net vir u sê dat ons is op 'n baie baie delikate punt van die geskiedenis ons ore moet oop gaan. Ons moet begin kyk hoe ons belieg Dink jy ou Fw was die enigste ou wat gelieg het in 1994? Niemand, die lig kom al van lankal af. Nou wie is nou weer die vader van die leuen? O. So, ons is belieg deur die vader van die leuen. Ek sê vreeslike goed, ek weet. Gaan nie terug nie gaan nie terug nie. gaan nie verskoning aanbied nie. gaan nie. julle het vir Vader se klein volkie gelieg. en julle word geopenbaar. die seën van die verderf word in hierdie tyd geopenbaar. hoekom? die groot afval het bo oor ons gegaan, het hy nie. hoe in 'n ongeluk het gekom dat 'n dogtertjie mag nou kies kan mag 'n seentjie wees en geen wet mag dit verhinder nie. H? Huh? Sê vir my, hoe werk dit goed? Wie is in beheer? Wie het geslagsloosheid begin? Wie? Vadergeskap manlik en vroulik. Nie ek nie, nie jy nie. Hey. Maar paganisme het ingekom. En paganisme is onder die hand van die Satan. En wat doen paganisme? Hulle sê 'n man mag nou kies om 'n vrou te wees. Dit het hoogmoedig geword. Met ander woorde, dis 'n dis 'n totale rebellie teen Vader Jahwe. Ja. Waar staan u? Waar staan nie? O, oh, rof hierdie goed. Hy het bekwam gemaak as dienaars van 'n hernuide testament. Is dit nie wonderlik om vanmôre hier te kan sit en voel dat Vader is eintlik besig om sy oorspronklike testament in ons harte weer nuut te maak nie. Voel jy dit nie? Voel jy dit nie? Voel jy dit nie? Kan ek 'n haleluja kry? Wat is dit? Hy maak dit nuut. Dit beteken sy gees bons in ons. Want ons gaan kan sy gees Die, en dan dan kon sy gees dwing ons om vech te beweeg van paganisme. Wie is in? Ja, almal is in. Hoekom wil jy agterbly? Sleg plek om later te weet waar jy agter gaan bly. Nou goed. Hy sê nie van die letter nie, maar van die gees. Wat eintlik wil ons sê? Ons het nie 'n beredeneerde godsdienst nie. Ons het 'n amen. Want sy gees is die begin en die volëinding. Is dit reg? Ja. Na sy. Nou goed. Hy sê die letter maak dood Paulus. Hy sê maar die gees maak lewend. Paganisme het ons in 'n doodsyd vasgehou. En hoe het ons nie geëiwer binne in hierdie doodsyd nie? Ek min ons het kerke gebou en kerksale gebou en ons was besig en paniku dat 'n kooksisto's dan allerlei goeie in die kerkbesare gehou. Ons het wrachtig ons geroei. Niemand kan sê ons het nie ons kant gebring nie. En dit het ons verraai aan die einde van die dag. Dit het ons verniet weggegee. En ons ons kwaad ons verstom nie. Die fout is nie by paganisme nie. Hulle moet doen. Vader sê hulle mag dit doen, maar julle mag dit nie doen nie. Dis die fout is by ons. Ons moet kies om daarvan afweg te stap. Nou kom ons kyk na die laaste enetjie. Johannes 6 vers 63. Kom ons vat hom 'n bietjie huis toe. Hierdie is vir my so verskriklik kosbaar om dit vanmôre vir U te kom laat voel. Eet hom 'n bietjie, proe hom 'n bietjie proom 'n bietjie. Hy sê dit is die gees wat lewend maak. Mag ek vanmôre sê sonder Vader se gees kan ons nie lewe nie. Amen. Daar's nie 'n manier nie. Kan nie lewe nie. Kan nie. Leven. Dis die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Hy sê die woorde wat ek tot gele spreek is wat is gees in lewe. Aan die ander wyse gees is lewe. Nou geliefdes, paganisme het ons 'n snaakse ding geleer. Daar's 'n Vader en dan's daar 'n Seun en dan's daar 'n Heilige Gees. Nou luister mooi. Vader is een gees. Is dit reg? Hy is nie 'n meervout nie. Maar luister nou, die Heilige Gees is dan eintlik ook die gees van Vader, want daar kan nie 'n ander gees wees nie. Is dit reg? Goed. Kom ons kyk dan net vinnig na wat ek vir julle wil sê ten slotte. Luister mooi. Die Heilige Gees het in Suid-Afrika onder die blanke gemeenskap 3000 geloofsgroepe opgerig. Nou lê vir my sê en dit is Vader se gees. En al 3000 het 'n Vader, 'n Seun en 'n Heilige Gees. Wil jy nou vir my sê? Sê nou vir my die engees sê waar ek vandaan kom. Die engees sê die Heilige Gees het ons hiernatoe gemotiveer. Die hervormer sê die Heilige Gees het ons hiernatoe gebring. Die dopper sê die Heilige Gees hier bring. Die APK sê julle praat twak die Heilige Gees in ons hina te bring. Al die karismate en die apostole bytin sê wat van waar van praat julle? Die Heilige Gees het ons gesalf om dit te doen. Ek sê nou vir môre vir jou, dit is nie die Gees van Vader Jawe nie. Hoekom? Want hy sê in Matteus 12 in die 25ste versie 'n huis of 'n koninkryk wat in homself verdeel is, is gedoem om vernietig te word. Sê vir my, sal Vader se Gees jou en my in verdeeldheid organiseer? Dit beteken paganisme het ons in verdeeldheid georganiseer. En dan's dit nou tyd dat jy en ek bymekaar inhak hierdie ding in die oë loop, kyk en skoon kom van die gemors dat ons Vader kan dien in gees en in waarheid. Ek dankie.